Die doelwit van EIS1 is om die basis vir die aanbieding van algemene doel finansiële state voor te skryf. Algemene doel finansiële state is daardie state bedoel vir gebruikers wat nie in staat is om op spesifieke inligting aan te dring nie. EIS1 verseker vergelykbaarheid binne een entiteit tussen verskillende tydperke en ook tussen verskillende entiteite. EIS1 gee die algemene vereistes vir die aanbieding van finansiële state, riglyne vir die struktuur en ook die minimum vereistes vir die inhoud. Die doel van algemene doel finansiële state is om inligting te verskaf oor 'n entiteit se finansiële posisie, finansiële prestasie en kontantvloeie aan 'n wye verskeidenheid van gebruikers sodat dit nuttig is in die neem van ekonomiese besluite. 'n Volledige stel finansiële state bestaan dus uit 'n staat van finansiële posisie op 'n spesifieke datum, 'n staat van wins of verlies en ander omvattende inkomste vir 'n tydperk, 'n staat van kontantvloeie vir 'n tydperk, 'n staat van veranderinge in ekwiteit vir 'n tydperk, aantekeninge en vergelykende inligting. Wanneer 'n entiteit 'n verandering in rekeningkundige beleid terugwerkend toepas of 'n fout terugwerkend regstel of sekere items herklassifiseer, moet daar ook 'n derde kolom in die staat van finansiële posisie aangebied word, naamlik aan die begin van die vroegste tydperk aangebied.